Baie welkom hierso by Durbanvil gemeente. Welkom Renier Cronje. Renier, jy's 'n klasmaat van my. Ons was saam in die klas gewees en baie interessante tye gehad. Renier is ook nou 'n lewensafrigter en hy is al 'n hele klompie jaar, seker so 9 jaar besig met die Enneagram ook. Hy het onder andere al 'n kursus by ons gemeente ook aangebied oor die Enneagram. Dankie Renier dat jy hier by ons is om bietjie meer daarvan te deel. Martinus, ja, lekker om hier te wees en ook al aan almal by die huis. Renier, die Enneagram het vir my al baie gehelp om ietsie meer van myself te verstaan en ietsie meer van myself te ontdek, bietjie selfinsig te kry. Kan jy vir mense wat nou glad nie vertroud is daarmee nie net so iets sê oor wat is die Enneagram? Waaroor gaan dit? Hoe kan dit 'n mens help? Dankie Tinus, nee, ek doen dit met graagte. So die Enneagram, om dit baie eenvoudig te verduidelik, is 'n dinamiese raamwerk wat 9 verskillende tipe persoonlikheidstipes verteenwoordig. So ons almal het 'n verskillende manier van, 'n verskillende styl van dinge doen, van dink en van voel. En hierdie patroon speel verskillend uit. Nou die Enneagram self, die diagram, weet, kom nou al dalk al meer as 2000 jaar aan, maar die 9 persoonlikheidstipes wat nou saam met hierdie diagram gebruik word, weet, is nou eers half ontwikkel in die afgelope 50-70 jaar, weet, in 'n sorgvuldige persoonlikheidstoets, maar daar word ook vermoed dat hierdie 9 tipes kom al van die woestynvaders die 400 na Christus, so uit die kontemplatiewe Christelike tradisie. So hy het was 'n bietjie van 'n misterieuse wortels, maar in term van hoe ek het vandag daaroor gaan gesels, kyk as dan die afgelope 50-70 jaar wat dit ook in die moderne sielkunde ontwikkel het in die bestaande model. Maar 9 maniere van dink, doen en voel. Ja, dit was my so opwindend toe ek die eerste keer daarvan hoor, want mens kry nou mos maar klomp verskillende persoonlikheidstoetse en alles is mos nou maar 'n ander lens om na jouself te kyk. Hierdie is ook 'n lens weer om na jouself te kyk, maar wat vir my so geprikkel het is om te dink dat dit amper kyk na wat is ons diepste geestelike dryf in die lewe. Wat is dit wat ons aanpor en motiveer, wat eintlik op 'n geestelike, persoonlike, nogal intieme vlak, miskien dalk bietjie anders as ander persoonlikheidstoetse. So ja, wil jy nie vir ons bietjie meer vertel van hierdie 9 tipes en wat is dit wat die Enneagram sê wat ons as mense dryf en motiveer en ons uniek maak as mense? Eers, ek is opgewonde wat jy daar sê. So ek gaan eers 'n paar ander dinge noem voor ek dan by die 9 tipes self kom, maar dit is so belangrik die fokus op ons 9 tipes van motivering. Want die meeste persoonlikheidstoetse, en baie van ons het al in die korporatiewe wêreld al verskeie toetse gedoen en meeste van my persoonlikheidstoetse meet net jou gedrag. En as jy na die oseaan kyk, die gedrag is wat op die oppervlakte. So as jy die beeld van die ijsberg indink, jy sien nou 'n klein stukkie van die ijsberg uitsteek bo die seevlak, maar die meeste substansie lê eintlik onder die oppervlak wat nie sigbaar is nie. So as ek nou net praat oor die 9 verskillende drijfvere of die 9 verskillende persoonlikheidstipes, dan ons almal het gedrag van al 9 tipes, maar in terme van daai diepste drijfveer, diepste motivering wat agter al ons gedrag lê, is daar net eene. So as ons kyk dan en as jy dalk reflekteer oor jou eie gedrag soos ons alreeds gesels, dink aan hoekom doen ek wat ek doen. So dit gaan nie oor ek het hierso iets gedoen wat hulpvaardig is of ek het hier iets gedoen wat reg is nie, maar hoekom het ek daardie aksies geneem? En dalk is vinnig vir julle hoekom dit baie nuttig is om meer hiervan te weet. Weet ons almal het maar veral hierdie jaar met COVID ook 'n unieke uitdaging gehad. So die lens van die Enneagram help jou om jouself beter te verstaan sodat jy jou stres baie gesonder kan bestuur, maar net so ook jou verhoudings met ander mense. Want alles wat ons hiermee werk vandag, het gaan oor meer selfkennis, meer selfinsig. So ek dink die beste manier is om te dink aan die Enneagram as 'n spieël. Dit is die spieël wat jy voor jou gehou het en soos wat 'n vis amper in water swem en onbewus is van die water, net so het ons almal
kante waarvan ons of onbewus is, en ons drijfveer is gewoonlik waarvan ons nie bewus, nie, bewus is nie, en dan die enigram is van baan uit om te sê, oe, luister hier so, as jy spiel om te kyk bykie na jou diepste drijfveer. So, ek verstaan jy reg, jy kan basis 9 mense hê, hulle allemaal doen die selde ding, sê nou maar, hulle gaan kerk toe, of hulle gaan werk toe, of hulle deel een kostpakkie uit vir iemand, maar daar kan 9 verskillende motiverings wees, oor wat drijf hulle onder die oppervlak om dit te doen, wat drijf die gedrag, verstaan ek het reg, of sê ek het nou verkeerd? Precies, so om het so basis te maak, denk aan, daar is 9 verskillende maniere van gras snij, 9 verskillende motiverings vir jou tuinse gras snij. Okay, ek sal dit in gedagte hou. Goed, trainer, so, kan jy vir ons sê, hierdie, bykie vertel van hierdie 9 types, ook wat is het wat hulle uniek maak, wat is hulle sterkpunte, en dan neem ek aan, soos wat jy daardoor gesels, kan mense seker bietjie begin luister en ook hoor wat resoneer amper die sterkste by jouself, waar sien jy die meeste van jouself raak? Ja, ek dink dit is baie nuttig om nie enig iets te oordink nie, soos as hierdie gesprek gaan, soos jy luister, kyk wat kom op vir jou en werk daarmee, en ek wil dit net hier so uitleg doen, is dat wanneer ons met enigram werk en om het te speel is, weet, kan het partykeer vir ons goed wys wat ons dalk nie wil sien nie, so my uitnodiging so is om met of deernis en vergifnis, of met die sagte energie jouself te ontmoet en na jouself te kyk. Net om te weet, om na binnen te reis, om na binnen te kyk, weet jy is veilig. Want ons allemaal is maar so geneig om besig en bedrijwig te wees en hardloop al weg vir ons diepste dinge met die. So, jy is okay. So met daardie wete, kom ons kyk jy bietjie daarna. Wonderlik, ek sien uit. Okay, die 9 persoonlijke types is genommer van 1 tot 9. So as jy nou na die tyd bietjie op die internet gaan rondkyk, die eigenskappe van elke nommer bly altyd dieselfde. So 1 is altyd 1 en 6 is altyd 1. Maar as jy op die internet gaan, jy sien al verskillende name van die nommers. Nou dit maak nie saak, dit is maar net, die enneagram behoort nie aan enige iemand nie. So daar is verskillende maatskappye en verskillende skrywers wat daarmee werk. Maar ons, maar die volgorde van die waar die nommer verteenwoordig, bly altyd dieselfde. En dan ook baie belangrik, dit is geen spesifieke volgorde van die 1 is beter as die ander nie. Dit is net van 1 tot 9 en hulle allemaal is gelijk, allemaal het hulle eie gawes en allemaal het hulle eie nadeel is, so daar is nie 1 wat slechter of beter is van enige aard nie. En ja, ek glo jy gaan ook nut en waarde vind om bietjie te luister en te kyk, maar wat gaan binnen jou binnenwerke aan en wat motiveer jou? Nou, so kom ons begin by die 1. Die nommer 1 is die hervormer. Nou, hulle het gawe vir, weet, is sin vir goeie orde en vir wat reg is. Hulle wil die wereld 'n beter plek maak. So hulle sien wat verkeerd is en neem aksie en weet, wil dit beter maak. So dit is 'n tipe aksie energie en hulle, hier tipe mense, dit was ook nog alsof 'n tipe rigiede postuur. So jy sien amper daai korrektheid in hulle draad, weet, gereeld in hulle life. En ek sê dit nou so as 'n baie breë, weet, sambreel, weet, opmerking, as ek nou so na types verwijs, dit sien dat jy, dit is nie om ander mense te typeer, en dit is nie te sê as iemand soos, dit is so nie, maar dit sê, betekent, is al net sekere eigenskappe wat ons kan herken, maar onthou, ons praat hier oor die motivering, weet, achter jou gedrag. Maar die 1, die hervormer, sy drijf in die lewe is, ek moet goed wees, en ek moet reg wees. Dit is, wanneer ek dinge goed en reg doen, dan voel ek goed, en is ek gelukkig. Die nommer 2, hulle het die gawe om te sien, wat is die nood in die wereld, wat er behoeftes het ander mense, so dit is amper so of een sachte, moederversorgende energie, wat hulle wil vir allemaal drukkies gee, en seker maak allemaal so magies is vol, maar waar ook al die pijn is, wil hulle die pijn vir mense wegvat, dus daar is so, ja, die gawe om regtig te sien wat ander mense nodig het, want baie keer soos ons allemaal in die wereld net so bezig kan wees, besef ons nie eers baie keer wanneer ons iets nodig het, en die 2 sal baie keer sien wat ander mense nodig het, voordat hulle dit self eers besef. So die drijf hier so is, vir my om goed oor myself te voel, moet ek ander mense help. Die nommer 3 is die presteerder.
Nou die presteer hulle die gawe om die wêreld rond te kyk en te sien maar waar is daar geleenthede om iets te teefboom vir sukses. Hoe kan ek dinge meer effektief en meer elegant laat verloop? En die drive is by hulle ek moet presteer, ek moet wen, ek moet die beste wees. Nou hierdie tipe mense het 'n ongelooflike gawe om wat ook al hulle aanpak is 'n sukses. So het sy dit 'n projek by die werk is en het sy dit 'n vrywillige kerkprojek. Hierdie mense, weet hulle gaan groot, hulle maak seker dat dit 'n sukses is en hulle maak ook seker dat almal wat saam inboord is, weet hierdie ding gaan 'n sukses wees. So vir hulle om goed oor hulself te voel, moet iets suksesvol wees en iets moet die beste wees. Die nommer 4 is die romanticus. So waar die vorige een die presteerder baie gaan dit oor om suksesvol te lyk vir die wêreld, gaan die romanticus is weer om gawe van skoonheid en wat spesiaal is na die wêreld te bring. Hulle maak die wêreld 'n mooier plek deur wat hulle skep en hoe hulle self uitdruk. So vir hulle gaan dit baie oor ek moet uniek wees, ek moet autentiek wees. So as iets nie uniek is nie, as iets my nie as autentiek gaan laat lyk nie, dan gaan ek dit nie doen nie. Weet, ek kan maar brandarm wees, maar ek gaan net iets doen wat uniek is. En het is baie van ons kunstenaars lees, hoor. En dit is nie dat alle kunstenaars 'n virus nie, maar die virus net al is hulle 'n boekhouer, wat gaan hulle, wat ook al hulle doen, het anders te doen, of al is hulle ingenieur, hulle kleredrag mag toch baie excentriek wees, maar maak is ook wat nie, hulle gaan uniek en spesiaal wees. Nummer 5 is die observeerder. Nou hulle bring die gawe van wysheid na die wêreld. Die 5 kan jy amper indink, dis die uil wat daar op die tak sit en net so fyn weg en almal observeer. Weet hulle, jy sien hulle amper nie raak nie. Maar hulle geweldige diepdenkers en probeer hulle sin uitmaak van die wêreld. So vir die 5 gaan dit oor ek moet soveel as moontlik kennis inwin. Ek moet dinge so goed as moontlik verstaan. Net wanneer ek baie kennis inwin, wanneer ek alles verstaan, dan voel ek goed oor myself. So, dis a baie cool denk energie, waar die vorige ene was na die amper melancholiese kunstenaar. So die 5 is baie objektief, neem al die feite van die wêreld in, maar compartimentaliseer dit op verskillende maniere. Die 6 is die loyalist. Nou die loyalist bring die gawe van loyaliteit. Hulle gaan dit oor die groep. Weet, is die groep veilig? So hulle kyk met 'n lens van sekuriteit. Weet wat kan verkeerd gaan? Wat kan ergens verkeerd gaan wat iemand in my groep gaan benadeel? En ons almal weet is bedraad om te kan sien wat kan verkeerd gaan. Oorlewing is vir almal belangrik. Maar waar 10 is vir ek en jy sê nou maar aan 10 dinge kan dink wat verkeerd kan gaan, gaan die loyalist aan 100 dinge dink wat verkeerd kan gaan. So saam met hierdie weet, geweldige gawe om na die groep te kyk, na die groep se veiligheid te kyk, kan ook baie keer so tipe van 'n angstigheid en vrees wees, want hulle is net so bewus van al hierdie ekstra dinge wat verkeerd kan gaan en dit kan baie keer moeilik wees om dit daarmee saam te leef. Maar hulle gaan dit oor. Dis nie net vir hulle, is nie net angstig vir hulle self nie, dis vir die groep om hierdie. Ja, dit is absoluut dit gaan oor, weet, is die groep veilig en as die groep veilig is dan ook weet gaan hulle boord. Dit gaan vir hulle ek wil veilig voel en ek wil boord. Dis die ding. Die dryf is om veilig te voel en te boord en jy moet daar 'n lens vir hulle kyk dat almal nie in die groep veilig is. Die volgende een is die nommer 7 is die genotsoeker. So is amper 'n teenoorgestelde tipe energie. Die 6 wat ek gesê is amper altyd kyk wat verkeerd kan gaan. Ons altyd nog 'n ekstra 10 redes om voor bang te wees waar die 7 die lewe moet so veel pret en vreugde met as moontlik verteenwoordig. So hulle het die gawe om met vreugde te leef en baie spesifiek om geleenthede en potensiaal raak te sien. Nou ons praat van mense, weet sekere mense is die glas half vol.
Nou, vir die 7, weet hulle so optimisties, weet, daar is een druppel in die glas en die glas is 90, en die glas is 90% vol, maar hy is amper vol. Dit is die... Ons het nou baie van hulle nodig. Verseker. Waar ek so twee nommers terug, die 5, die observeerder, wat baie fijn observeer en objectief is, sal baie specifiek sê, nee, daar is, weet, daar is een druppel, weet, in die glas, moet dan nie. So die 7 is, definitief in contrast daarmee, kan baie oordryf, maar dit is nie bewustelike, hoe ek jok om dinge te laat beter lyk, dit is net, die lens van my along die wereld kyk, dit is net altyd fantasties, en ons nog om te doen, en ons net, daar is vreugde in wat nou gebeur, en daar is vreugde in die volgende ding, en so die gedagte is altyd gerig op dit, wat voorlê en wat sy moontlikhede is daar, en kom ons beweeg aan, en kom ons wees positief. So hulle sien die potentiaal raak, al is het nog nie daar nie? O ja, verseker, en dit is wat het betek, dit is jou klassieke visionaire leiers, en weet, hulle kan nog ons gereeld ander mense, weet, met die tyd uitput, as hulle nie, weet leer om met die tyd ook, weet, genoeg van hulle idees ook weet, te grond in feite en sekere realiteite, nie? Want hulle drijf is, die lewe moet vreugdevol wees, die lewe moet vol pret wees, die lewe moet vol verskynend wees. So is altyd, weet, op die groot missie van, ja, kom ons verander die wereld en maak het een meer, nie het wenig waar die sê maar die nummer 1 hervormer wil dinge meer reg maak, die 7 wil het, nie, het net meer lekker vir allemaal wees. Die drive is om soveel as moontlik vreugde te beleef, so die 7 is gelukkig wanneer hulle gelukkig is en wanneer hulle pret beleef en wanneer hulle klomp opties het, weet, dan is hulle gelukkig en baie specifiek hulle moenie pijn beleef. Dit is een drive heeltemal weg van alle pijn af. Ok, so by die nummer 8. So die 8 is die beskermer en die beskermer is baie die 7 die vorige keer was hier die go with the flow, happy go lucky, amper soos een skoenlapper wat is in die, van een blom naar ander blom, die beskermer, die 8 energie is een baie sterk, stevige energie, hulle staan sterk in die wereld, en hulle het een geweldige sin vir regverdigheid en vir waarheid, en dis hier mense, hulle het glad nie takt nie, so dit is hoe dit is, en het ook glad nie, sensitiviteit vir ander mense se emoties nie. So, hulle sien wat moet gebeur en hulle doen het, of hulle sien die ding en hulle sê dit, maar dit is net hulle bewuslik gaan om ander mense seer te maak, dit is net, hulle is net die daai radar om ander mense se emoties en gevoelens op te tel, dit is net nie daar nie. Maar die belangrike ding is, hulle maak geweldige goeie leiers uit en hulle bring het die sterkte en hulle staan graag op vir die mense wat uitgebuit word, of weet, soos die beskerming die type is, hy sien iemand is geboelie, of sal hy geval gaan en na die boelie uitsorteer, want dit is net jy maak die mense seer wat kleiner as jy is nie, so hy staan graag op vir ander, en die drijfies is om ek moet sterk en in beheer is, so ek voel goed op myself, wanneer ek sterk en in beheer is. En dan die laaste ene is die vredemaker, wat onmiddellik nou weer baie sagter energie is, die vredemaker, dit gaan daar oor harmonie, weet, ek voel goed op myself, wanneer daar vrede en harmonie is, so waar ek gaan, wil ek help om vrede te bewerkstellig, en, maar asjeblief, oei, as die konflik weet te moeilik of te erg is, dan wil ek net niks daarmee uit te waai, nie. Maar die gawe hier is die een van diplomatie, dat hulle die vorige in die 8, weet hulle het hulle idee en weet hulle laat het gebeur en dit beteken goed met in sekere vorms van leierskap, maar waar die 9 met die diplomatie is baie bewus van wat is al die ander mense se opinies, weet, hier is nou twee kante, weet, het sy het nou links of rechts is of weet, in die maatskapie, weet, dis nie die afdeling en daar die afdeling, sal is altyd so sit en maak is al wie om die tafel sit, maar dit is daar die mense se kant en dit is daar die mense se kant en hulle sal sien my ook, maar daar maak sin en daar maak sin, so hulle is baie bewus van almal se opinies en
wat ongelooflike chaos, iets wat ons definitief baie in hierdie wêreld nodig het, is daar die genuanceerdheid om te kan sien, maar daar is dit verskillende opinies, en dit beteken nie wenig dat die een kant is heeltemal verkeerd en die ander kant is heeltemal reg nie, om te sien, maar ja, daar is nodig dat ons dit wat by mekaar kan leer en dit mekaar kan, ja, na mekaar kan luister. So, hulle drive is, daar moet vrede harmonie wees. So, wanneer vrede harmonie is, is hulle happy. Wanneer daar nie, wanneer daar konflik is, wanneer daar nie harmonie is nie, weet, is hulle glad nie gelukkig nie. Dit is definitief konflik is dan die, bijvoorbeeld dan die meest stressvolle ding vir 'n neger. Maar wonderlike mense, sagte mense, hulle vloei net saam met die agendas van ander mense, want het gaan nie oor hulle self, het gaan oor wat gaan in die groep aan en wat wil hulle hê. Is fascinerend. Ek wil nou nog meer uitvra oor die negatiepes, maar net miskien so vinnig, ons kan nie lang in 'n lang sielkunde sessie ingaan nie, maar waar kom hierdie drijfvere vandaan? Kom het uit jou kinderdae uit, of hoekom is het dat mense deur verskillende goed gemotiveer, so sterk gemotiveer word? Ja, ek dink is so 'n kombinasie van wat die Engels is nature and nurture, dis wat se natuur en die versorging. So as ons maar kyk, weet, ons almal het maar wonde. So jou aan een kant is jou enigram tipe is maar verbind aan jou diepste wond wat uit jou kinderdae kom, en dit kom self kom jy uit 'n gelukkige huishouding. So ons praat hier van in term van die persepsie van jou brein. So jy het groot geword in jou ouer huis en jy het interaksie gehad met jou wêreld, en soos as 'n kind moet jy oorleef, so jy moet vanuit die persepsie van jou brein moet jy pa en ma gelukkig hou, want hulle moet vir jou sorg, en so het ons almal net met die tyd gedrag aangeleer, want dit is my patroon wat ek moet vorm om voor gesorg te word, en vir my om weet dat my ouers dat ek liefde en aanvaarding kry, dat my wêreld met by mekaar voel, dis die rol wat ek gaan leer. So as ons dan so dieper kyk, dan is die enneagram ook 9 verskillende rolle wat ons aangeneem het. Nou dit is nie verkeerd nie, dit is heeltemal nodig. Ons almal moet hierdie rolle aanneem, 'n rol aanneem, en dis die patroon waarmee ons leef in hierdie wêreld. Nou vir die meeste van ons werk dit baie goed, en dit werk gewoonlik baie goed tot sien jou 20s en maar van laat 20s af, maar vooral van jou 30s af, dan kom jy agter maar die manier hoe ek altyd in hierdie wêreld geleef het, dit werk nie meer altyd so goed nie. En so as ons werk met die enneagram as 'n persoonlikheidsmodel, is dit word in baie kontekste word self gesê mense moet verkieslik ouer as 35 wees. Want dis vandaan al, weet jy, het al in jou werk teleurstelling gehad, weet jy, het al in verhoudings of in huwelik al 10 groot teleurstellings gehad, en ergens jy net begin sien, maar hoe ek dink die wêreld moet afspeel en hoe ek gevisualiseer het, dis wat in my lewe gaan gebeur, dinge het nou nie so afgespeel nie, so nou is al hierdie hele gaping en met onnuchtering en hoe moet ek nie meer werk, en dis wanneer ongelukkig so, maar dis gewoonlik maar eers wanneer jy genoeg frustrasie of genoeg pyn beleef het, het sy weer deur fysiese siekte of deur weet baie moeilike dinge wat met jou gebeur. Dis gewoonlik is daardeur waar daar genoeg goed in jou geprikkel word van okay, ek is nou reg om anders te hierna te kyk, of ek is nou reg om introspeksie te doen, en dit gaan nie oor om by jouself, ek wil baie duidelik maak, dit gaan nie oor om by jouself skuld te vind nie. Dit gaan oor om net duideliker te kan sien, o, dis die patroon waarmee ek groot geword het, en om juist meer begrip vir jouself te hê, om dan ek bemagtigd word van, okay, voortaan, wanneer hierdie dinge weet uitspeel, kan ek het anders hanteer. Ek besef ook nou, soos jy praat, is ons allemaal in hierdie tyd nou, 2020, wat hierdie vreemde jaar is, en met COVID, ons allemaal ervaar hierdie omstandighede as vervreemend en moeilik, en daar soveel onsekerheid, en dit, om met ons gewone stressors in die lewe, dinge wat vir ons erg is, is dit nou al amper nog meer so. Maar wat hierdie my nou help om raak te sien is, mense gaan om verskillende redes hierdie tyd as moeilik ervaar. Vir hierdie verskillende 9 persoonlikheidstipes of mense met verskillende diepste drijfvere,
dit is, daar is verskillende redes hoekom, sê nou maar een tyd soos 2020 vir jou frustrerend of moeilik of stressvol of angstig of onseker gaan laat voel. En dis en ek vir my so lekker, want ons allemaal kan makkelijk net sê, ja, nee, dit is stressvol of dit is moeilik, maar die rede hoekom het vir my stressvol is, is anders asof hoekom het vir jou stressvol is. En om bietjie insig te aan te kry, kan my so baie help om te weet, okay, maar waar kom hierdie gevoel vandaan, hoekom is hierdie dinge vir my so stressvol of moeilik om te hanteer? So ek weet nie of jy dalk iets meer kan sê oor, wat is het wat hierdie 9 verskillende types vir hulle stress veroorsaak? Wat is het wat moeilik is vir hierdie 9 verskillende types om te hanteer en wat hulle dalk as hulle meer self insig het wat hulle sal help om het beter te verstaan? Ja, ek dink dis juist op hierdie punt waar die Enneagram regtig nuttig is en net weer herinnering, dit is ons kan ek so makkelijk begin dink aan met ons collega's of die mense sal met wie ons bly, ons naastes en dit, dat hierdie is vir dat ons rustig introspeksie doen na binnen en om ons self beter te verstaan en wanneer jy self beter verstaan, dan kan jy onmiddellik weet, alles anders gesonder bestuur en kan jy ander beter hanteer. Maar het is so waar, ons allemaal het verskillende dinge wat ons laat snap. So as ek het weer kan terugkom by in die persoonlikheid wat nou gevorm het in jou kinderdae. Nou, dis 'n basis ding, ons is bedraad vir oorlewing en so as jy weet in die bosveld gaan stap en daar kom 'n leeu, dan gaan jy jou brein so vinnig in die naaste boom invat voordat jy opgeëet word. So daar is 'n basis ding van ons is altyd besig weet om onsself te beskerm. Nou ons doen dit ook om hierdie persoonlikheid wat ontwikkel het, hierdie rol waarmee ons groot word, hierdie rol wat al ons gedrag motiveer in die wêreld, ons sien dit as deel van wie ons is, en ons begin dit ook verdedig. So, as jy my rol, as jy my drijfveer, bevraagteken, of iets doen wat dit laat onveilig voel, dan is die illusie, ek voel bedreig, en dan reageer ons. So, kom ek kyk aan een bykie, ja, na die 9 types. O ja, dit is belangrijk, ons allemaal nie te behoefte, ons allemaal wil veilig voel, ons allemaal wil aanvaar voel, ons allemaal wil op een manier in beheer voel. En wanneer iets gebeur wat een van die 3 goeders, weet bekende van balans afvat, weet dan, is ons geneig om te stress, en ek sal nou, as ek die 9 nommers gaan, bykie meer helderheid hier geef. Kan ek net die 3 goed, René, wat jy nou gesê het, herhaal, want in ons gemeente het ons ook nou die verwelkomingsgebed gedoen, en dit werk ook met die 3 goed, wat so diep behoefte by ons allemaal is, die behoefte aan veiligheid en oorleving, denk ek, is die 1, en die behoefte aan liefde en aanvaarding, is die ander 1, en die behoefte aan mag en beheer. En dis nie dat dit verkeerd is nie, dit is natuurlijk aan allemaal van ons, maar dit is baie keer ook, dis daarvoor goed wat onder die oppervlak lê, wat maak dat ons baie keer onveilig voel wanneer daai goed bedreig word, nee, verstaan ek jou reg? Ja, heeltemal reg. So jy kan maar amper seker wees, wanneer jy het geconfronteerd word binne jouself beleef, het erg woede of skaamte of vrees, dan is dit een van die 3 dinge wat erg bedreig voel. En hoe meer jy bedreig voel, hoe sterker gaan hierdie intense emosie binne jou wees en ook almal druk dit verskillend uit. Oké, okay, great. So kom ek, ons gesê, 1 is die hervormer, en vir die 1 gaan het oor om goed en reg te wees. So, dis die rol wat ek speel in die wêreld. So, wanneer enige iemand iets sê of doen, wat impliseer, dat ek nie goed is nie, of dat ek nie reg is nie, dan word my wêreld bedreig. Dan word ek nie aanvaar nie, ek voel nie veilig nie, en ook ek is nou nie hier so in beheer nie, en dan, weet, soveel as nie bewust is van nie, dan is mens geneig om te reageer, dan weet, het sy in woede of iets te sê, of om op een manier te onttrek, maar onmiddellik jou hele wêreld bedreig, en wanneer ons, die belangrike ding is, wanneer ons so reageer, weet, ons sluit onself eindelijk af vir onsself, en teenoor ander mense, en dis ook om het so belangrijk is, vir gezonde stresshantering en verhoudings. Eerst kom ek steeds oor die stress, so, en het geld in vooral 9 nommers, wat daar is nou nog gaan, net om dit raak te sien, is die begin van transformatie, om te sien, weet die, hoekom
daar die ding wat die persoon nou gesê het, hoekom het dit my so kwaad gemaak? Hoekom het dit my so ontstel? Oh, weet jy, dit, my drive is om goed en recht te wees, en dit het eindelijk, ek het eindelijk in die oomblik gevoel, hy sê ek is verkeerd, toe voel ek soos een mislukking, my oorleving word bedreig, en toe het ek daar die reaksie. Die oomblik wat ek dit kan sien, en dan, weet uit bewuslik, daarmee kyk, weet alleen met die verwelkomingsgebed, om te kyk met deernis en sonder enige oordeel, om daar die oomblik begin transformatie binnen uit te skuif, want jou ou patrone word geonderbreek en jy begin het bewuster op om het anders te besteed. Dit help my, Renier, verskriklik baie, ek is nou toevallig een, en ek wil dadelijk toe jy vra, toe sê van, as iemand nou iets doen wat impliseer of jou laat voel, o, maar ek is nou nie goed nie, of ek is nou nie reg nie, dan is jou wereld, jy weet, voel het jou wereld kom tot die einde, en dadelijk wil ek vir jou vra, oké, okay, maar wat doen ek dan, wat doen ek dan? Maar dit help my net om het raak te sien, net om, en ek denk seker die tip is ook eintlik dat, wanneer jy geweldig erg emotioneel reageer op iets, dan is het seker een goeie geleentheid om jouself af te vra, maar wat gaan aan onder die oppervlak? Watter diep drijfveer of behoefte van my was nou, het nou bedreig? En vir die een gaan het dan baie keer wees dat ek nie goed is nie, of dat ek nie reg is nie. En net om het raak te sien, is halfway there, om dit net te besef, dit is die rede hoekom ek so gereageer het. Wanneer ek nie goed en reg is, kom het wel tot het einde. Vir die helper se identiteit word gevorm in die dat hy of sy ander help. En so wanneer daar nie behoefte is om daar om te sien nie, of wanneer ander mense nie hulp waardeer nie, dan kom jou wereld tot die einde. Soos mense nie dankie sê nie, of ook nie vir jou sê wat 'n wonderlike mensje is nie, of iets sê wat impliseer dat wat jy gedoen het nie regtig gehelp het nie, dan kan het geweldig stressvol wees, en ook amper sê tot die mate van jou emotionele volwassenheid kan, weet, elk van die goeders, dit kan letterlijk traumatisch wees, as dit op een baie erg vorm gebeur, soos in die extreme context van jou werk verloor, of in die verhouding wat tot die einde kom, of dier baie die waters gaan, die goeders, dit kan baie, baie seer maak. Die daarin is die presteerder. Kan ek het vinnig vra oor die twee, is dit ook so, miskien is ek verkeerd, dat hulle somtijds nie, hulle sê, asseblief sê vir my dankie, asseblief, hulle sê, asseblief, hulle soek vir komplimente of bedankings, en hulle sê, en ek betek hier sê, moet my asseblief nie bedank nie, maar toch is die diep begeerte, net om te weet, dat ek het gehelp, en ek het bygedra, en dan as daar iets gebeur, wat dit bedreig, wat sê, jy het en ek nie gehelp nie, of jy het en ek nie bygedra nie, dat het dan kan, hulle wereld reg laat bedreig. Verstaan ek het reg? Ja, verseker, en ek kan ook het so noem vir die twee, maar elke nommer het al, wat ek sê, ook een skadekant, so die twee sin is trots, dit is die beeld van, ek is die goeie mens wat geen behoeftes van my eie het, wat net uitgaan en barmhartig het omsien na die nood van die wereld, en dan erkenning kry vir die, dat mense moet dink, ek is die goeie mens, wat die goeie dinge doen, en om te kan sien, maar als eindelijk is die trots wat erkenning wil hee, en wat aanvaarding soek hee deur, en dat die net so met onskuldig en suiwer motief is van, o, ek is net hier om jou onvoorwaardelik te help, en van die volwassen manier natuurlijk, en weet, wanneer het twee dan baie groei, gaan wees om te sê, luister, ek doen hierdie vir jou, as een gins, ek verwag niks terug nie, jy hoef nie eens raak te sê nie, weet, en ek vind my vreugde, my vervulling, net dier dit te doen, en nie in enige herkenning, of, ja, enig iets wat jy moet ek daardoor kan sê nie. So ek self, weet, ek weet, amper sê ek is het twee, maar identificeer met die twee patroon, en, wat ek nou gesê, is vertegenwoordig baie van die groei in my eie leven, van om en waar die enige rom ook so behulpsam was, as dan terug te kan kyk, en sê, o, wereld, al die kere wat ek dinge ongelooflik persoonlik geneem het, en met die mense het ons noodwendig dit of dat gedoen, of dit of dan, dit of dat nie gedoen, of nie gesê nie, of het om my seer te maak, en om, het om, ja, te wys dat hulle, weet, nie dankbaar is nie, en
hulle een van die punt wil maak, en om te leer, maar oh nee, shocks, dit is, dit was dinge wat ek gedoen het, om goed te lyk vir ander mense, en om erkenning te kry, en om, en dis een van die goeders wat ek altyd moet monitor is, weet, hoekom doen ek wat ek nou doen, en om, baie bewuslik, is dit een bemoedigende, weet, SMS is, of enige vorm van contact maak, of enige vorm van guns, weet, is al iets wat ek hier so soek. So ek het al die radar is aan, en dan kan ek baie keer, as weet, as, oh, as ek nou al iets persoonlik neem, okay, kan ek myself in die oomblik vang, en okay, oh, weet jy, ek het en ek nou verwag, die persoon gaan baie dankbaar wees, of gaan sê, sjoe, Renier, dit is wonderlik, ek waardeer dit, en weet, en dan kry my salk het met al WhatsApp, al thumbs up, en en ons, en dan geen, ja, dan denk ik belangrijk, soos in die context van die twee, is gaan dan als een stuk emotionele vervulling, wat dan gebeur, ek doen hierdie dinge, so dat ek iets kan kry, so dat ek, daar is een gat leemte in my, wat ek wil die ander mense moet vervul, en maar net so met al negatiefes het maar een type leemte, en ons leef teenoor ander mense, dat hulle moet help om hierdie leemte binnen ons weet te vervul, en baie van ons eigen patroon is hier rondom gewikkel, ek spot ek dus net so wat jy net een hond oplei om seker goed te doen en nie te doen, nie wil ons maar dit doen met die mense naast aan ons, het gaan nie oor wie hulle is en wat hulle nodig het en hulle gaaf is, maar ek wil wat hulle doen so dat dit hulle my nie sneller nie en dat ek happy is. Ok, nummer 3? Ja, vir nummer 3 gaan het oor ek voel net soos myself wanneer ek presteer, wanneer ek suksesvol is, so enig iets wat gebeur, wat die 3 dat lyk, dat hulle dit onsuksesvol is, of dat hulle nie genoeg presteer nie. Want dis die ding, en dis met al die norma, soos in die 3ste geval, ek en jy gaan na die 3 kyk, in ongelooflike bewondering, van wat hulle vermag, en die reeks suksesse, en hulle kop gaan hulle nog steeds dink, dit is nie goed genoeg, dit is hierdie weet, klassieke, raadreis net na, weet, ek is nou bo op Everest, en okay, maar wat is die volgende doel? Maar so as jy enig iets gaan sê of doen wat gaan impliseer die persoon het nie effectief gedoen het nie, of dat die persoon nie die beste is, of nie suksesvol was, dit mag die persoon weet, baie affronteer, waar, as ek nou praat uit die 2 spasie, weet, is iemand, oh, daar was dan nie so suksesvol, weet, dat gaat by nie inwendig so plan, weet, of ek nou eerst is, of tweede is, of derde, weet, who cares? Die 4 is die romanticus. Vir hulle gaat het om speciaal en authentiek te wees. So die gedachte om plain te wees, om gewoon te wees. So enig iets wat gebeur, wat impliseer, dat hulle nie volwaardig, uniek en authentiek is, nie, gaan iets binnen hulle sneller, en dan snel gewoon ek iets van ander mense is uniek en speciaal, wat hulle voel ongewoon, dan is amper in die melancholische, wat hulle kan afspiraal in so'n melancholische gat van, ja, ek is niks waard. En terwijl, en ek en jy gaan nog steeds weer eens na die 4's kyk en denk, wow, ongelooflike kreatieve siele, weet, alles wat hulle doen, alles wat hulle aanpak is amazing, en is ook geen vindig in jou smaak, maar mens het net respect vir daar, weet, geweldige kreativiteit. En wat ek my het wys, hoe elke nommer het hulle slag gehad. Daar is nie, weet, ek het ook in die begin gedink, ja, weet, ek wens, weet, ek was ek nie, maar kon ek my eerder sê, maar bijvoorbeeld die nommer 3 gewees, die, want natuurlijk, dit is, denk wat, sê maar, in die guns werk, sê maar van nommer 3 is, dit is iets wat in ons besigheidswereld, koöperatieve wereld, floreer. So, jy kan voluit gaan en jy kan geweldig goed doen in die maatskappy en baie vlakke bereik, maar in terme van jou interne vervulling en jou gesonde jou, vir jou psychische gezondheid kan het toch steeds baie ongezond raak, want solang, want as niks verder mee, as niks feit om te presteer, as niks verder mee om speciaal of authentiek te wees, maar solang jy jou identiteit verwar met die raamwerk van die persoonlikheid, gaan jy leiding ervaar, want jy is nie hierdie rol, jy is nie hierdie masker nie, dit persona, as ek reg moet in die Grieks, kom het van die woord masker af, wat
ja, wat die ouens in die antieke theaters gedraad, so ongeacht, elke rol het hulle aan een masker gehad, en dit is waar persona vandaan kom, so, en ja, persoonlijkheid ek, en geluk gaan nooit saam nie. Ja, ek denk ook nou daaraan hoe dit mens baie keer uitvang, jy denk die mense wat bekommerd gaan wees oor prestaties, of gaan uit, is ouens aan die onderkant van die leertjie wat swak presteer, of wat nie suksesse behaal nie, maar dit is gewoonlik die persoon wat reeds daar heel bo is, wat jy denk, wow, hulle is so amazing, kyk wat kry hulle alles reg, maar it will never be enough, hulle voel altyd, ja. Maar wat is die volgende trappie op die leer, wat is die volgende trappie, en hulle ervaar die geweldige druk om ja. So dit is interessant ook vir my, die verskil, of soos jy sê, dit nummer 4, ons dink reeds, is die persoon is so uniek en interessant, maar hulle dink, nee, ek is nog nie uniek genoeg nie, dit is die verskil tussen hoe mens jouself beleef en hoe ander mense jou ook sien. Hoe ander mense kan dink, ja nee, jy doen dit heeltemal 100%, maar vir jouself is daai drijfveer nie vervul nie, of voel jy nog nie tevrede daarmee nie. Ja, beslis, en ek dink dit is geweldig belangrik en gezond vir allemaal om te sien, om te weet, maak jy saak wie die persoon is nie, allemaal het hulle eie battles. En soos jy gesê, selfs die persoon waar al, die CEO van die maatskapie, wat weet, wat jy nou denk, oh, het is lekker wees om geen financiële stress in die wereld te en nie, bla bla bla, die, daar is nog steeds geweldige leiding, soveel so wat hulle denk, so ver so wat hulle denk, wat hulle doen is nie goed genoeg nie, en so ver so wat hulle denk, oogas, die is ander mense wat nou nader in my kom, weet, ek gaan my plek verloor, en heel tot die speel ek in my speel om boe te bly, dit is een type hel, so, as ons kyk na die 9 nommers, dit is, ek denk, dit heeft die baie belangrijk om te doen, ek moest eigenlijk in die begin genoem het, het gaan nie oor 9 verskillende type persoone kere, om jou in 9 verskillende boksies te sit nie, dit gaan juist oor om vir jou te wys, wat een boksie het jy vir jouself gebouw? Want hierdie persoon, bekijk, alhoewel het jou gedien het, weet, in jou kinderjaar en tot op een punt in jou jong volwassen lewe, ergens het hierdie wereld nou een tronk geraak. En ergens moet jy nou daar mure begin afbreek. Ek kan nog steeds jy gaaf hou, nog steeds uitleef, maar jy moet weet, intap in ander maniere van dink doen en voel ook. En vir die presteerder, jy kan nog steeds aangaan en besighede bou en baie, baie suksesvol wees. Maar die belangrijk is om te weet, maar ek hoef nooit my week is en my identiteit en hoe ek myself voel te meet aan my sukses nie. So, wanneer, en dan kyk as hierdie jaar met COVID-19, al is ook soveel, maak jy saak hoe talentvol en slim en hardwerkend is, daar kan ander dinge ook gebeur wat alle sukses in een oomblik kan uitwis. En as jy jou weet, identiteit en geluk daarin gaan bou, weet, dit is net ja, dit is ja, graszaad in die wind, dit is net, ja. Geen van die persoon as het een type fondatie of substantie om jou te dra nie, dit geef jou gaves, dit sien het as een instrument, maar as jy dit gaan rai as dis wie ek is, en dis wat ek moet wees in die wereld, dan gaan jy leiding ervoor en gaan jy vir jouself leiding skep. Ok, so is die nummer 5 se stressors. Yes, vir die 5 gaan het oor om te weet, te ken, te verstaan. So, Shane, dit is moeilik in COVID-19. ja, en vir alle wereld waar jy ja, verskillende ja, mediabronne het en die, weet, al die, weet, ja, en al die goedes op sociale media wat so ja, gedrewe is, juist om jou te sneller, want ek denk die besigheidsmodelle van alles in die media gaan maar, weet, hoe meer dit mense weet, vrees kan aanwakker en mense kwaad maak tegen mekaar, hoe meer geld maak jy in instantie. So om jy rechte informatie te kry, weet, raak alle moeiliker. En dan, ja, so vir die 5, as jy enig iets sê, of as enig iets gebeur wat impliseer, dat ek nie genoeg weet nie, dat ek nie genoeg verstaan nie, dan voel ek soos een mislukking. So, ja, die 5 bijvoorbeeld gaan, kom ons nou met, dis een vorm van biologie, en hulle het dit al 20 jaar weet gebestudeer, en hulle het al 2 doktersgraad, of kom ons maak het nog mis 30 jaar, al meer as 1 doktersgraad, en is een professor, dan gaan die persoon steeds vir jou sê, weet jy,
Ik weet niet zo baie nie, maar ik kan net zo'n bykie daar praat en dan, maar vergelijking met ander mense wat ook een artikel in tydskrift gaan lees en in een sociale funksie gaan praat met die groot selfvertrouwe, as of hulle wetkundig is in die onderwerp en het een artikel gelees. So die vijf is baie specifiek ongeag hoe baie hulle weet, dit is net nooit goed genoeg nie. So, weer uit te wijs, elke type het hulle eie tronk. Jy kyk na vijf en die type sorgvuldige kennis wat hulle het, die manier hulle navorsing doen in die wereld verstaan en hoe hulle verskillende patrone in die wereld raak sien en velde by mekaar uitbring, is ja, fascinerend. En, as jy identiteit daarin probeer vind, ja, jy gaan leiding beleef, jy gaan ongelukkig wees. Die nummer 6 is die, ja, die loyalist, en so het gaan oor die veiligheid van die groep. So enige oomblik wat hulle voel, hulle is nie nou veilig in die groep nie, of was enig iets wat gebeur wat hulle wat voel dat hulle nie behoort nie. So het kan wees dat al fysische goed gebeur, van als fysische bedreigingen, en ook in mensenverhouding is dan in die groep voel, maar als mense wat hulle nie vertrou nie, of als mense wat hulle nie aanvaar nie, of als mense wat hulle nie verwelkom nie, dan dit kan het geweldig stressvol wees, want hulle diepste behoefte is, ek moet veilig voel, ek wil behoort. Dus wanneer ek veilig voel, wanneer ek behoort, voel ek behoort, weet, dan is ek okay, en dan kan ek ontspan, en is ek gelukkig. En, so vir al die nommers, ons weet tennis, ons allemaal so graag in die wereld wil bly, waar alles afspeel om ons eie diepste behoeftes te bevredig. Ongelukkig werk het nie so nie. En om my fantasie verder te vat, dit klink tot baie goed, maar weet, as alles net altyd gebeur het, weet, volgens hoe ons het wil hee, dan sou ons maar, ek weet net soos 'n pap jellyfish gewees het, wat heeltemal nutteloos is vir die samelewing. So, die feit ons heeltyd het in gemeenskap saam met ander mense beweeg en met ander maniere van leef gekonfronteer word, dit help ons vir ons self beter te verstaan en ons groei en sluit mekaar die heeltyd. So die 7 is die genotsoeker, ons gepraat van die, en dit klink fantastisch, mens kan dink, wat het is aarde, weet, wat se stress kan iemand beleef, die glas is altyd oorvol, alles is positief en happy en daar is net altyd nog vreugd is om te beleef. Die ding is, die tyd die so gaan, maar die tyd is gebou rondom vreugde beleef, om verskynheid te beleef, net alles wat lekker is te beleef. En weer eens, die lewe is nie net altyd happy en vreugdevol nie. Die realiteit is, daar is moeilike tye, daar is pyn, daar is groot teleurstelling. So, wanneer ook al die 7 met pyn gekonfronteer word, is het geweldig stressvol, want met in hulle wêreld, pyn word geassosieer met weet, my hele oorlewing identiteit, my valse illusie identiteit word nou bedreig. So, waar ander types daar bietjie meer gemaklik kan wees met pyn en besef, die lewe is 'n, sê maar die, as ek van die hervormer die een weet reeds, die lewe is, die wêreld is 'n plek vol foute en dinge is nie ideaal nie, en ons moet werk om beter te maak. Vir die 7 is dit net, weet amper, kom ons ignoreer al die foute en fokus net op die positiewe. So, sal het wel net nou baie maklike nommer klink, kan die pyn in lewe juist ekstra stressvol vir die 7 wees, en waar enige nommer kan, weet, depressief raak, maar weet, kan die 7 amper nog die diepste vorm van depressie beleef, van om enige vorm van ongemak of pyn te beleef, gaan teen die grein van wie hulle persoonlikheid dink hulle is of behoort te wees. Die nommer 8, kan ek het vooral, nie hoef nie een lang antwoord te gee nie, maar is deel van die antwoord vir die 7, daar kom nie weg te hardloop dan van die pyn nie, maar dit, om dit net ook te raak te sien en te sê, pyn is ook deel van die lewe, of sit ek die pot nou mis? Ja, jy sit die pot heeltemal raak, en het is ook wat geld vir al nie genommers, weet, elke vorm van stress, elke vorm wat nie gebeur volgens my bedradingse behoefte nie, weet, is een vorm van pyn, en ons het gepraat van om net rustig, sien dit raak, sien die lesie, en breathing through it, kyk aan al met deernis, en weet, sonder enige oordeel, dit is wat ons allemaal moet doen. Ons kan nie, en om ergens ons
ons lywe en ons wese te begin vertrou, dat wanneer ons goeders toelaat, elke ding het maar een lewe van sy eie, en as ons alles hulle asemhaal spasie gee, dan dit gaan het eindelijk weggaan, of as die weggaan, die gaan het dalk net sacht raak, as jy amper net dink soos die die rouproses, weet nou, iemand in dood afstaan, of weet een of ander groot verlies, maar amper so aan dink, dit sê dat hy goedwendig ooit gaan weggaan, maar as verskillende fases, en jy moet die fases toelaat, daar is nie een of ander iets wat jy kan doen, zodat jy een paar fases weet, voorbij kan gaan, of vermy nie, enig iets wat jy gaan onderdruk, of vermy, dit gaan jou ergens weer besoek, en het kan dan selfs weet, weet in jou life uitslaan, weet in een chronische sekte, of in baie gevalle selfs kanker, as daar weet, baie erg emoties, wat mense net weet oor jare onderdruk, so, en dis waar die contemplatieve benadering, waar jy alles verwelkom, want die lewe is winter en somer, jy kan nie, daar bestaan nie een planeet, waar al net somer is nie, of tenminste, en as er soeits bestaan, sal jy nie daar kan leef nie, dit is juist in die spanning tussen dag en nacht, en winter en somer, die verskillende golwe, tussen positief en negatief, waar die wereld afspeel, en tot die mate, wat ek en jy dit kan omhels, en net alles, om al die golwe toe te laat, die gelijkwaters, en die stormwaters, en om net al te vertrou, en te weet, in die diepste van ons wese, dit is ons veilig, dat wanneer my patroon bedreig word, maak jy wat een nommerik is, nie? Ja, dit voel ook in die oomlik, is my natuurlijke sneller, weet, aarde slik my asjeblief in, my wereld kom tot die einde, maar om toch te kan sien, begin sien, maar weet jy, hierdie patroon is eindelijk een tronk, want ek voel nog steeds hierdie emosie, maar as ek nou regtig gaan kyk, ek is nog steeds dieselfde mens, wat maak het saak wat die ander mense gaan dink, dit verander niks aan my waarde en my diepste essentie nie. Ek is eindelijk 100% veilig, in spuite van hierdie story wat nou in my kop afspeel. En dit is die reis, die geestelike reis in die reis van transformatie, om meer hiervan bewust te raak, soos die sering van om die goed te sien afspeel, maar nie in te koppel op. Dit is jou manier van denk, jou drive het of een type reclameboodskap wat die uitbesein word door jou gedagtes en jou emoties, en om te besef, maar okay, dalk is nie alles wat hier binnen my afspeel waar nie. Dit help my, ek denk die afgelope tyd, vooral nou in die COVID-19, ervaar ek die golwe amper meer gereeld, en om net te sien, vandag voel ek so, vandag ervaar ek hierdie emoties, en ek weet nie altyd waar het vandaan kom, maar net om het raak te sien, nie net wendig daarvan weg te hardloop nie, en dit net te voel. Maar vertel vir ons, en jy moet nog nummer 8 en nummer 9 se stressors ook vir ons gee. Ja, ok, so die 8 is die beskermer, vir hulle gesê, gaan we om sterker in beheer te wees, so, dat ek het self ook al, dat lyk of niks, weet, in die wereld, weet, een 8 kan, weet, om vergooi, nie, maar, weet, achter hierdie sterk in beheer wees, is ook maar net een absolute vrees, vir enige vorm van swakheid, en enige vorm van broosheid, so, enige iets wat jy gaan sê, wat impliseer, weet vir die 8, dat hy of sy swak is, of broos is, of nie so sterk is nie, of weet, dit kan die persoon nog ons baie affronteer, en kan nog ons woede uitbarsting sneller, en ook die ironie is, as jy nou kyk, en hoe ons persoonlikheid kan werk, tegen ons diepste behoeftes, as jy kyk na die 8, een van die diepste behoeftes is eindelijk, om nabij aan iemand te voel, om intimiteit te beleef, maar die persoonlikheid se vrees sê, as jy mense nabij aan jou toelaat, gaan hulle jou seer maak. So jy moet nou hierdie grove, sterk persoon wees, en allemaal op afstand hou, en vir allemaal wees jy sterk in beheer, en daarin jou identiteit vind. En weet eens, dit werk goed op een punt, weet, dit werk goed in leierskap, en op klomplekke, tot op een punt, wat jy die mense om jou van jouself vervreemd, of wat jy al heel boe op die leer uitklim, en later achterkom, het jy enige ware vriende, of jy het ook vriende wat ook weet, geld het enzovoorts, maar as niemand wat jou rechtig vertrouw met wie jy jou, wat amper sy diepste geheime of brusse kan wys nie, so so enige iets wat hulle laat swak lyk, is net
geweldig stressvol en het sal nie noodwendig vir jou wys nie. Wat jy wel van hulle sal sien is 'n woede uitbarsting. Want hulle gaan dan selfs hulle sneller wat eintlik maar dan gebaseer is na die vrees vir broosheid, gaan hulle vir jou moet wys hoe sterk hulle is en hulle gaan jou met hulle woede oorrompel. En dan die laastens die vredemaker is 'n wonderlike gawe om diplomatisch te kan wees en na almal se kante te kan luister en om te help om vrede en harmonie te bewerkstellig. Maar as jou hele identiteit gebaseer is op ek moet altyd vrede en harmonie beleef om soos myself te voel en om gelukkige mens te wees, dit is 'n geweldige tromp, want ongelukkig weer eens die wêreld werk nie altyd so nie. Daar is tye wanneer ons saam met mense is en dinge gaan lekker en dinge met daar's 'n goeie energie wat tussen ons almal afspeel en daar's net klomp tye, jy weet in verskillende plekke waar daar baie konflik is en verskillende opinies en daar's tye wat daar spanning is van konflik wat nie uitgesorteer kan word nie en om daarmee saam te leef en om hierdie gepolariseerde wêreld moet sentergend wees vir die nege. Ja. O, gas, nee, want ons is ook so gedoktrineer, ons moet weet, ergens inpas, weet, en om dan te kan sien hierdie weet, extreme kante en amper hoe al die kante die hoenerik en ja, wat ek maar die, ja, ek is nog ons baie negatief, ek is baie kritisch oor die media en sociale media, en dis my, ek dink die model hoe die goeders daar verloop is met hulle gooi die hele tyd petrol op die vuur en met COVID-19 is ons almal weet bietjie meer trigger happy in terme van ons sin van oorlewing word bedreig. Weet daar's met 'n virus en dan tweedens weet ons hele rotines is bedreig en ons werke is bedreig, ons inkomste is bedreig. So, daar's soveel faktore wat van jou wêreld letterlik bedreig en dan in daardie konteks is almal net meer sensitief vir die ander kant se opinies wat my ook bedreig en die volwasse vredemaker kan help om vir mense uit te wys, onthou net luister, al die kante is ook getrigger en hulle sien jou as 'n bedreiging en nie noodwendig alles wat die ander kant sê is verkeerd nie en van hulle intensies is ook goed, jy mag dalk nie met hulle weet wat hulle aanbeveel wat wil doen saamstem, maar ek dink ons het eintlik altyd, daar's altyd klomp goed wat ons ook in gemeen het en die media lens is maar net op die lens op wat is verkeerd en waar is die verskille, maar ook wat is die grootste drama, want die enigste ding wat het geld maak binne hierdie verbruikersmedia model is hoe meer drama, hoe meer vrees, weet hoe meer wins word daar gemaak. So dit is nie goed vir ons mense nie, so ek sê nie vir mense moenie oningelig wees nie, maar asseblief dink een van die belangrikste goeders om in terme van jou stresbeheer is om beperk jou media kontak, weet beperk hoeveel blootstelling jy kry, beperk hoeveel jou op sosiale media gaan, want die goed word so gereguleer dat goed gaan wees om jou te laat sleg voel en jou kwaad te maak en net die realiteit van tenis ons breine is nie ontwerp om die volheid van die wêreld te verstaan en hoe alles in mekaar inpas nie. So ek en jy sien iets in die media, ons sien iets op sosiale media en daai oomblik voel dit soos hierdie is die totaliteit van die hele wêreld wat hier afspeel en dalk is dit maar 0.0001% van die hele wêreld se situasie wat daarin vlamme is, maar in term van ons brein, ons sien daardie ons is baie visuele mense. Is in die natuur is nog 'n leeu aangehardloop. Die brein reageer op daardie visuele input en kry jouself weg van die gevaar af en ons sien heeltyd hierdie vreesgedrewe beeldmateriaal weet op ons skermwêreld en ek dink dis net iets wat jy, ek sê nie moet doen nie en weer eens ek probeer jou as en met almal as medevolwassenes, so kyk bietjie wat is vir jou gesond en wees sensitief ook, okay, maar weet jy waarom ek dalk 'n bietjie ander input kry of net my tyd met vreesgedrewe sensoriese input net anders bestuur. Sê vir my Renier ten slotte, hoe die Enneagram vir jou gehelp? Hoe dink jy kan dit mense help en wat is van die hulpbronne wat hulle kan raadpleeg as hulle meer wil leer? Ja, dit wat my nou meer en meer verras is dat
ek is ja, reis nou so 9 jaar hiermee saam en dit is nou al nog steeds relevant vir my. Ek het al heel wat ander toetse gedoen wat ek dit gekyk het, nou is wonderlik en ek is hierdie kombinasie van letters en maar ek sê ek het inwendig dan gebruik om meer bewust te raak en te groei soos ek my pad loop hierdie die Enneagram ja nie net wys die speel wat jou meer bewust maak van jou bedrading nie, maar dis nuances waar ons nie vandag kan ingaan nie, maar daar is ook verskillende nommers wat met lyne met mekaar verbind word wat ons sê die integrasielyne en ons praat van in ons ander nuances van vlerke en subtypes en as jy verstaan hoe die nommers mekaar kan help dan in daardie oomblik word die enneagramme 'n kaart wat as ek 'n nommer 1 is moet ek hierdie goeders in gedagte hou om my energie te balanseer en my en dis wat ek moet doen vir groei en vir stresbeheer. So dit is 'n baie nuttige kaart. En as jy nou op die internet wil gaan lees, ons gaan kyk of ons al hierdie skakels ook nou onder aan hierdie audioklip kan vir julle kan gee. Maar die webtuiste wat my gunsteling een is net as jy wil meer gaan lees is die Enneagram Institute. www.enneagraminstitute.com. En jy kan lees vir al die tipes, wat hulle ook baie goed doen, hulle gee sulke kort opsommings van misidentifications. Dink een van die blokkies daar sê learn, so jy op die learn gaan klik, dan is een van hulle misidentifications, so wat gebeur is, mense kan sê maar, daar is seker goed van 1 en 6 wat met mekaar verwar kan word, of van 2 en 7, waarvan hulle gedrag jyself te kan lyk, so dan help het net vir jou, as jy nou vandag geluister, jy denk, ek weet nie of ek 2 of 4 is, en of ek nou 1 is, of 6 is, of 5 of 6, dan kan jy na hierdie geluister, na hierdie misidentifications, mistypings gaan lees, net om jou te help positioneer in jou ondersoekproses. En die skakel wat ook sal gee, wat vir my baie nuttig is, en ek dink jy doen dit ook, is die om op hierdie Enneagram Institute, dat het ook 'n skakel af vir Enya Thought of the Day. So hulle stuur vir jou elke liewe dag, soos letterlik 1 of 2 sinne, oor jou type en jy skryf in, dis gratis, en elke dag kry jy hierdie 1 of 2 sinne wat gaan oor jou type, en hoekom vir my so nuttig is. Ja, excuse nie, ek val jou nie rede, maar ek sê wat vir my so lekker is daarvan is, gewoonlik met so 'n praatjie of 'n kursus is dit baie inligting wat ek nie kan onthou nie, maar die feit dat ek elke dag net 1 sinnetjie kry oor my type, dit help my en hou my amper elke dag attent op my type, dis baie behulpsaam vir my. Ja, ek persoonlik dink die diepste transformasie lê in eenvoud en in herhaling. Dit is nie 'n glamorous duur transformasie werkswinkels wat jou duisende rande kos. Ek sê nie daai goed is nie, kan nie nut hê nie, maar hierdie daai druppeltjie paar, net daai 2-3 druppeltjies water elke liewe dag. Jy laat dink van soos weet is dit weet beter om 1 keer 'n maand 'n uur stort te vat of is dit beter om elke dag weet 2 minute stort te vat? Daai tipe ding net daai want ons werk hier met die gewoonte patrone van die brein en soos jy gesê het, die Enya Thought of the Day, hy help jou net in jou in die teenwoordigheid te hou van hierdie lens en die lisie waarin jy geneig is om in te gly. Maar dit gebeur elke dag. So dit is nie maar die lekker ding is as jy op punt kom dat jy vir jouself kan begin lag in steede van gats, hier gebeur dit weer. en dit is lekker as mense kan sien, as jy vir jouself kan begin lag en jy kan dit sien, dan is jy daar's 'n stuk vryer in, weet teenoor jy is in die tronk vasgevang van my lewe moet so afspeel en as ek dit nie gebeur het dan weet kom my wêreld tot einde. Wat geweldig stresvol wees en wat ek weet ons baie faktore wat tot depressie kan aanleiding gee, maar van hierdie patrone kan ook weet aanleiding gee tot weet geweldige psigologiese stres en wat ook in depressie kan uitspeel. So selfs om as jy by terapeut is om hiermee op te werk kan nuttig wees as die terapeut daarmee bekend is. En dan ek so met een ander webtuiste is die enneagramworldwide.com wat ook eintlik is geëksploreer en dan kan jy regtig by internet gaan rondkyk, daar's baie verskillende blogs en webtuistes en so ek genoem dit boord nie enige iemand nie en oorals vir jou gaan jy sien die 9 nommers het verskillende name maar die energie van elke nommer die of die karaktereigenskappe die ons
te diepste gaan het oor jou motiveringsdrijfveer. Daai goed, bly dieselfde. So, weet, hoe kan een mens toets doen? Ja, jy kan het door my doen, of in ons ander coaches wat ook geakkrediteer is al deur. Ek doen myne door integrative9.com. So, jy kan self op integrative9.com gaan en jy kan een toets gaan doen. Het is altijd dan nuttig om net met ja, coach of therapeut al my werk ook te gesels. Wat eigenlijk is van integrative9.com, dit is eigenlijk ontwikkel door twee weet Afrikaners, weet, Dirk Klute en Lucille Greef, twee Afrikaners wat die toets ontwikkel het, en hy is, weet, en ek, hy is die heel akkuraatste een op die internet, en ek denk, dit is een belangrike ding om te noem, was baie gratis toets op die internet, maar hulle is nie baie akkuraat, so baie van hulle gaan maar net op baie 70% akkuraat, en is hierdie, en die integrative9.com is dan een Suid-Afrikaanse maatskappy waar ons baie, baie trots is, en hulle is internationaal, en hulle het doen een kursus het recht oor die wereld, en het en wat die toetsen so moeilik maak met die aanleiding is, omdat het, ons praat hier van die motiveringsdrijfveer, het is makkelijk om het gedrag te meet, en die integrative 9 se toets, hy is, ek denk jy vul ongeveer 140 vrae in, maar al is soos ek denk 5 of 600 vrae, en so sê jy nou die vrae invul, dan pas hy nou aan, en dan om specifiek achter te kom, maar okay, is jy nou 3 of is dit 8, en dan hou hy aan die vraag vooral om nou te onderskei, okay, en daarvan omvat hy nou weer, gaan in ander nuances in. So, as jy toets wil gaan doen, en weet, of as jy vir die toets wil betaal, dan is dit die ene om te doen, dan gaan ek eens jy moet enige ander betaalde toets op die internet doen, nie. En, maar wat ook baie belangrijk is om nou te sê, is dat, om net die toets te gaan doen, en een verslag te kry, en dit te gaan lees, gaan geen transformatie in jou bewerkstellig. Het gaan ook een bykie help met dinge beter verstaan, en dan gaan die lewe weer aan. Om dier die nommers te gaan, die proces van introspectie self, om dier die goed te lees, en ook te worstel vir lang tyd, is in een 3 en een 6, of een 7 en een 2. Maar om hierdie spiel van enigram te gebruik, en om jouself te begin, kyk, die proces self is nuttig, en as jy, en dan trek jy daai nommers een baiekie aan, en jy, oh, kyk, hoe voel het, hoe werk het vir my, hoe, en dan ook vir die, as dalk nou jy wat luisteraar wat nou al bo 30 is, so, dink maar aan ook, hoe jou lewe verloop het, weet, tot en met jou middel 20 of vroeg 20, weet, as jy heel wat ouder raak, is dan net automatische type van volwassenheid intree, as automatisch bykie integratie, net dier die feit dat jy dier moeilike tye gaan, wat jy persoonlikheid aanpas, en jy sien nie meer noodwendig hierdie grove lyne van hierdie persoonlikheidsdryf, waarin jy jonger daar was amper baie meer, soos alweer in ons enthousiasme, wat jy die wereld of ander, maar jy is toch net voluit net in die drijf van jou persoonlikheidsdryf, en dat ben ek baie dink aan die vir die vers in die bergprediking van, weet jy, jy sien die splinter in jou medemens se oog, maar jy is onbewus van die balk in jou eie oog, en ek dink vir die les vir ons almal, is so makkelijk om uit te gaan en weet fout te vind met ander mens en die ander groep, terwyl die balk in ons eie oog verwoesting saai in ons eie lewens, en in die lewens van die mense om ons, en ek wil sê, is almal die wereld net met daar die projeksieversie waar sal ook een baie, baie beter plek wees. Skiet my dit vinnig wees, hierdie een boek is The Wisdom of the Enneagram, The Complete Guide to Psychological and Spiritual Growth for the 9 Personality Types, en daar is wat my gunste boek is, en daar is ook The Enneagram, A Christian Perspective van Richard Rohr. So, ek kan nie duidelijk genoem het hier, so die Enneagram, dit is neutraal, dit is nie verbind aan een specifieke wereldbeeld of godsdienst nie, maar het is baie, weet, aanpasbaar met die christelike, weet, geloofsreis en, ja, en binnen die christelike geloofsreis van groei en onderscheiding en beëind om, ja, te groei en meer vrug van die geest. En die Richard Rohr boek is baie alik daarmee, en as ek so, dankie vindig juist kan noem, weer die Richard Rohr, as jy op YouTube wil gaan kyk, is al twee wat ek aanbeveel, is die, daar is een paar video's van Richard Rohr, so net Enneagram, Richard Rohr, en as jy nou sê, dat ek een specifieke nommer in gedagte het, kan jy dat nommer 3 Richard Rohr, en
Hy gee net 'n lekker inslag vanuit 'n kontemplatiewe christelike uitkyk. En wat ook baie oulik is op YouTube om te kyk is net as jy tik Enneagram panels. Dis al sulke onderhoude waar hulle sê 'n groep 6 het of 'n groep 8 of 'n groep 2, want ek en jy praat net so oor die nommers, maar al wat mense nou hoor is data oor elke nommer. Maar die oomblik as jy hierdie panele begin, jy kan letterlik sien daar's 'n tipe manier van praat en jy kan amper aanvoel die energie van groep, want dis die 8 het of daar's 'n tipe styling gevoel wat jy heeltyd uitkry. Dit help ook baie met om jouself te plaas van weet as jy nou seker jy mag dalk dink jy seker nommer, maar as jy na so 'n groep gaan luister dan gaan jy dink oh god, dis glad niks. Dit kan ook nuttig wees en ja, ek dink ander belangrikste ding is maar net self mense moet ek dink enige wat vandag hierna luister en daar is dalk per ongeluk nie per ongeluk nie, maar daar is 'n paar diep goed by jou oopgemaak of jy gaan dalk nou deur 'n baie moeilike tyd, het sy werkstres of verhoudingsstres, weet asseblief kry op, moenie hierdie goed op jou eie dra nie. Kom by 'n professionele persoon uit by wie jy veilig voel, wie jy kan vertrou, of as jy nie van iemand weet nie, weet kontak jou gemeente, maar ek hoop jy het vandag gehoor, almal het issues, almal het goed, dis nie net jy alleen wat deur 'n moeilike tyd gaan of wat intense goed beleef nie, so asseblief kry hulp en wees sag met jouself. Baie dankie René, dit is baie insiggewend, dit is lekker en heerlik om te gesels soos gewoonlik. Dankie vir jou tyd en vir jou moeite. Ja, en dankie dat jy tyd gemaak het om 'n bietjie vandag met ons te gesels. Tinus, baie dankie, dit was heerlik geweest en ja, wens julle almal alle voorspoed en sterkte toe vir julle reis, ook daar in die gemeente saam. Dankie René.